Die Andrew Murray-Prysfonds is vanjaar 44 jaar oud. Destyds met die stigting was die bedoeling daarmee om uitstekende publikasies in die Christelike media om dit te bekroon. En dit het gebeur deur al die jare, is baie goeie publikasies wel met die Andrew Murray-prys en die ander pryse bekroon. Die bedoeling was ook om iets van 'n versoening te bewerkstellig. En dit het gebeur toe die Andrew Murray-Desmond Tutuprys mettertyd toegeken is en gestig is. En die besondere prys is in die teken van versoening. En Desmond Tutu het selfs gesê, dit is so dat dit 'n teken is van God se humorsin. Deur die jare is verskillende pryse en toekennings aan mense van verskillende denominasies en groeperinge gegee. Die kerkbode het by geleentheid geskryf dat die Andrew Murray-Prysfonds sedert die begin daar in 1978 diversiteit bekroon het en moet dit as aktueel gesien word en ook debatvoering aangemoedig word. Want deel van die teologie, deel van die godsdienst is om te praat oor die dinge. En dit is belangrik dat ook hierdie pryse, dat dit stimuleer. En nou vandag, is ons nou besig om hierdie toekennings dan te oorhandig. Ek hoop jy geniet die program. En dat jy dalk ook sal wil saampraat oor die waarde van die pryse, maar ook oor die betekenis van die verskillende publikasies en persone aan wie die toekennings en die pryse gemaak is. Dit is 'n Andrew Murray-Prysfonds Pryse-Partytjie. Ek hoop jy geniet dit en dat jy ook verras word deur wat die Christelike media alles aan te bied het. Daar is afgelope tyd 3 persone oorlede wat 'n besondere band met die Andrew Murray-Prysfonds gehad het. Ons betuig hulde aan hulle. Die eerste een is vir Desmond Tutu en ek sal self sy hulde blyk doen. Desmond Tutu was, toe hy in 2006 genader is, dadelik bereid dat sy naam aan die van Andrew Murray Jr. gekoppel word. Die Andrew Murray-Desmond Tutuprys vir algemeen Christelike en teologiese publikasies in 'n amptelike taal van Suid-Afrika is toegestig. Die Arch, soos wat ons hom ken, the Arch saw it as a special act of reconciliation that the names of the 19th century Dutch Reformed dominee and the Anglican Archbishop of the 20th century could be symbolically linked in this way. He attended the Pryse-Partytjie award ceremony on several occasions, and he did us the great honor of handing over the Andrew Murray-Desmond Tutuprys to the winners at those occasions. Die moderateur van die NG Kerk het by so 'n geleentheid 'n oorkonde van waardering aan hom oorhandig. Hy het later gesê die oorkonde het vir hom net soveel beteken, en dis 'n groot ding wat hy sê, as die Nobelprys vir vrede wat hy voorheen ontvang het. In the Anglican tradition, we often say that someone is called to higher service when they pass on. This moment arrived for our beloved Arch on the 26th of December 2021. We honor the memory of Desmond Tutu. He leaves behind a legacy of reconciliation not only in our midst, but also in our country and the rest of the world. He was the beloved Arch of many people across the globe. Versoening is en bly maar 'n taai sak verhaal in Suid-Afrika met ons besondere bevolkingssamenstelling en stormagtige geskiedenis. Maar soms is daar tekens wat 'n mens hoop gee dat ons regtig op pad is om 'n reënboognasie te word. For instance, Nelson Mandela with the number 6 Springbok jersey at the Rugby World Cup final at Ellis Park in 1995. And Louis Jonker at the Rustenburg Church Conference
in November 1994. And our national flag, with 6 colors taken from our joint history. And our national anthem. And yes, the Andrew Murray-Desmond Tutuprys, connecting a 19th century Anglican dominie with an Anglican Archbishop Emeritus. That is God's sense of humor. Maar nee, alles is nog niet zoals dit moet wees en zoals ons gehoop het dit sal wees nie. Ons almal, swart en bruin en wit, Afrikaans en Engels, en Xhosa en Zulu, moet elke dag hard werk, by die werkplek, in ons kerke, op die sportveld, op straat, oral, om deur ons gesondheid teenoor mekaar van ons wonderlike land 'n ware, versoende land te maak. Jaap Durant het die Andrew Murray-Desmond Tutuprys in 2019 ontvang vir sy boek In Awesome Wonder, Faith and Doubt, A Continual Dynamic Tension. Van die boek het die beoordelaars gesê, Jaap Durant's exemplary theological work over many years finds special focus and concentration in this book. Kort hierna is die besluit geneem dat die Pryse-fonds 'n toekenning moet instel wat die waardes van die belydenis van Belhar, eenheid, geregtigheid en versoening beklemtoon. Jaap Durant, mede-opsteller van die belydenis van Belhar en Denise Ackerman, vooraanstaande teoloog, is gevra om hulle name aan die toekenning verbind kan word en hulle het albei dadelik ingewillig. Jaap Durant is nie meer met ons nie, maar ons huldig hom as iemand wat sy standpunt onverskrokke gestel het en 'n soeker was na geregtigheid en eenheid. Hy was 'n groot gereformeerde teoloog en Suid-Afrikaner. Ek bring ook hulde aan Wensel van Huisteen. Wensel van Huisteen het die Andrew Murray-prys in 1987 gewen vir sy boek Theologie as kritiese geloofsverantwoording. En hy was die eerste ontvanger van die Andrew Murray-Desmond Tutuprys wat Tutu self in 2006 aan hom oorhandig het. Hy het die prys ontvang vir wat moontlik sy belangrikste werk was, Alone in the World, Human Uniqueness in Science and Theology. Hierdie boek is 'n uitbreiding op die Griffith-lesings wat in 2004 in Edinburgh, Skotland gelewer het. Die eerste Suid-Afrikaner wat gevra is om die prestigeryke lesings te hou. Wensel van Huisteen, wêreldwyd erken as 'n voorloper in die gesprek tussen teologie en wetenskap, is enkele weke voor sy 80ste verjaarsdag oorlede. Ons eer sy nagedagtenis. Denise Mary Ackerman is 'n voormalige wenner van die Andrew Murray-Desmond Tutuprys. Die prys is in 2015 aan haar toegeken vir haar boek Surprised by the Man on the Borrowed Donkey, ekskuus. Sy is ook die eerste vrou in ons land wat 'n volle professoraat in teologie beklee het. Vir iemand wat aanvanklik in biblioteekkunde studeer het, is dit 'n verrassende wending. Sy behaal 2 doktorsgrade in teologie. Die eerste is aan die Universiteit van Suid-Afrika. Die tweede doktoraat, behaal met onderskeiding, is aan die Episcopal Divinity School in Cambridge in Massachusetts. Haar lewenswerk fokus op hoe Christelike spiritualiteit menslike waardigheid, vryheid en gelykheid kan bevorder. Toe sy gevra is om haar naam te verbind aan 'n toekenning wat eenheid, geregtigheid en versoening beklemtoon, het sy dadelik ingewillig. Vandaar die Jaap Durant, Denise Ackerman toekenning. Ons eer haar as 'n teoloog van formaat wat aan 'n Suid-Afrikaanse en 'n Afrika-feministiese teologie beslag help gee het. En ons is trots dat haar naam aan een van die Andrew Murray-prysfonds se toekennings verbind is. Good evening, everyone. May I just say that it's delightful to be here, and I'm very, very honored indeed to be linked to this prize. And I also thought I would just want to say that I really miss Jaap, and I wish he was here tonight with us as well. And as far as the Arch is concerned, if it hadn't been for the Arch for whom I worked for 3 years, I probably wouldn't be standing here tonight. So all honor to his memory too. Thank you very much. Die Andrew Murray-prysfonds het 3 toekennings onder die Pryse-fonds umbrel.
Die eerste is die Andrew Murray FAK toekenning vir musiek aan die musiekbedienaar en sanger Piet Smit. Elisna Smit sal nou vorentoe kom om die toekenning te motiveer en Johanine Kok sal dit oorhandig. Piet Smit se openbare betrokkenheid in musiek het in die laat 70s begin as agtergrondsanger in Pretoria se kroeë en restaurante. In 1989 kom hy tot bekering en begin hom toespits op die skryf en uitvoering van geestelike liedere. Sedert sy toetrede tot 'n voltydse sangbediening in Mei 1999 het Piet al verskeie albums die lig laat sien, insluitend 3 Nederlandstalige CD's. In Augustus 2016 het hy sy 34ste CD verskyn. 5 van sy produksies het reeds goue status bereik. Sy tweede album, Heer, U maak my nuut, het in 1999 platinum status bereik. 'n Prestasie wat nog deur geen ander oorspronklike geestelike solo-album in Suid-Afrika nagedoen kon word nie. Piet se bediening fokus op innerlike genesing en hy het 'n passie vir stikkende mense wat uitgesak het in die lewe. Op die verhoogpunt hy uit sy eie persoonlike geestelike neerlaag en oorwinnings en verweef dit saam met sy liedjies in 'n storie waarmee die meeste luisteraars kan vereenselwig. Daar's mense wat dien deur middel van woorde, deur te skryf, ander doen dit deur ander dienswerk. En dan is daar diegene wat die gawe van musiek gekry het, wat die Here dien deur musieknote. Die FAK gee hiermee nie die prys nie, maar 'n toekenning aan Piet Smit vir die wyse waarop hy oor etlike jare reeds sy gawe gebruik om stikkende mense te troos, om mense te bemoedig tot eer van die Here en om die koninkryk van God uit te brei. Ons sê aan die baie geluk en baie dankie. Ek weet nou nie wat die protokol is of 'n ou nou 'n toespraak moet lewer nie. Maar ek het regtig die begeerte uit my hart uit om baie dankie te sê vir hierdie toekenning. Ek het die dag toe ek gehoor het daarvan, het ek nie idee gehad wat dit is nie. Ek het nie geweet wat ek gekry het nie. Maar ek het nou baie navorsing gaan doen en ek wil graag net sê dat ek voel regtig bevoorreg en geëerd om dit te ontvang. Ek wil ook vir die FAK baie dankie sê, en dit kom ook uit my hart uit. Baie dankie dat julle vir soveel jaar al opstaan vir die Afrikaanse taal en die kultuur. As julle dit nie doen nie, gaan min ander mense dit doen, indien enige. So baie, baie dankie daarvoor. En ek wil ook vir die Here baie dankie sê, en die Heilige Gees, want sonder hom, dink ek nie sou ek so al die liedjies kon maak en so lank kon uithou nie. Baie dankie julle, ek waardeer dit baie. Die CLF Elise Tempelhof Award for Environmental Care and Justice 2022 is awarded to Susan Rakoczy. She is at present in the United States of America, but is linked to us via Zoom. Dr. Eddie Esmond will give the motivation why this award is given to Professor Rakoczy, and then she will react via video. The CLF Elise Tempelhof Award for Environmental Care and Justice in 2022 is made in the category of academic theology in any aspect of environmental conservation and justice, published in the preceding 3 years and which impacted on public awareness regarding the environment. The recipient of this award receives the amount of 10,000 Rand donated by Christian Literature Fund as a contribution to public environmental awareness and care. The recipient of the award for 2022 is Professor Susan Rakoczy, formerly from University of South Africa, for an academic article, God as Father, Patriarchy and Climate Change. Professor Rakoczy is one of the leading feminist theologians working in South Africa in the fields of environmental care and justice. In her award-winning article, Susan Rakoczy
calls attention to the nuanced meanings of the concept or the image God as Father with the context of theological discourse on climate change. She maintains that the image of God as Father can be both liberating regarding patriarchy as well as affirmative thereof. These meanings have far-reaching implications for the relationship and conduct of people to God and environment. The adjudicators expressed their appreciation for the quality of Professor Rakoczy's nominated article. Both Elise Tempelhof and Christian Literature Fund applauded Susan Rakoczy as worthy recipient of the award for 2022, and we congratulate her. Thank you very much. I was very pleased and surprised to learn that I have received the Andrew Murray Award this year for my book chapter, God as Father, Patriarchy and Climate Change. What I tried to show in the chapter was the power of symbols, specifically the power of Father. Symbols like Father, Mother, live deep within our unconscious, and they are activated in different ways. One of the ways they are activated is in liturgical prayer. So people have had different experiences of Father. Perhaps they had a loving father, or they had an absent father who died or left the family, or they have had an abusive father. And so the Father language, the Father symbol, lives within us. Now, the Father symbol, as I show in my chapter, lives in different ways. It lives in patriarchy in society and the church. It lives in our reference to creation. So Genesis 1:28 uses different words. Sometimes the translation is dominate, sometimes the translation is subdue. But whatever word is used, nature, creation is seen as an object to be used. And what is happening to us as humanity is we are reaping the bitter fruits of subduing and dominating nature, just like women reap the bitter fruits of patriarchy. First of all, for people who preside at prayer, they can minimize the use of Father. They can call God Creator. They can call God the love of everything. Do not try to inflict more damage on a person's psyche than they already experience in church. They can act for change in terms of the position of women in society. Die laaste toekenning, die Jaap de Rand Denise Ackerman toekenning vir eenheid, geregtigheid en versoening, word vanjaar aan Laurie Gaum toegeken. Die motivering vir die toekenning aan hom word nou gedoen deur Dr. Chris Jones en die toekenning word oorhandig deur Professor Denise Ackerman. Dit is vir my 'n groot voorreg om enkele gedagtes oor Laurie by hierdie geleentheid met julle te deel as motivering vir hierdie toekenning vir eenheid, versoening en geregtigheid. En Laurie, behalwe geluk aan jou, ook aan Henda, aan Frits, wat vanaand hier is, en aan Andrei, en ook Lina en Jacques. Dit is 'n groot voorreg om as 'n familie in so 'n spesiale geleentheid te kan deel. Hy het sy bediening in 1997 in Gugulethu begin en het 3 jaar daar gewerk, waarna hy predikant van die St. Stephen's gemeente geword het. Laurie het geslaag in sy appelaansoek teen die NG Kerk se besluit om hom vanweë sy selfde geslagverhouding as predikant te skors en sy bevoegdheid as predikant is herstel. Hy het 'n dekade lank as projekbestuurder by die Sentrum vir Christelike Spiritualiteit gewerk. This award is for unity, reconciliation and justice. In terms of unity, Laurie is involved in interfaith initiatives to help cultivate greater understanding between people of different religions.
In terms of reconciliation, Laurie is directly involved in workshops that aim to give gay and straight people a greater understanding of each other. A number of years ago, Laurie proposed to the Andrew Murray-Prysfonds the establishment of an Andrew Murray-Desmond Tutuprys, something that Tutu welcomed as a special gesture of reconciliation. Laurie was also the proponent for linking Jaap Durant and Denise Ackerman's names in this specific award. The workshops strive to reach local churches and/or congregations and to create safe spaces where there can be healing and celebration between straight and queer believers. They use process methods based on the methods of the Truth and Reconciliation Commission, of which the telling of people's own stories and truth-telling form the basis. Wat geregtigheid betref, was Laurie die eerste aansoeker in die saak van LLB Gaum en ander versus N. Janse van Rensburg en ander om die diskriminerende besluit van die Algemene Synode van 2016 tersyde gestel te kry. Die NG Kerk het die saak verloor en dit het grootliks bygedra tot 'n meer gebalanseerde besluit deur die Algemene Synode van 2019. Laurie het 'n wesenlike rol gespeel om groter geregtigheid in die NG Kerk teenoor LGBTIQA+ mense te laat gebeur. Laurie beywer hom ook vir herstellende geregtigheid rakende veral gay proponente teen wie daar vir baie lank in die NG Kerk gediskrimineer is. Ten slotte, Laurie is saam met sy pa Frits, die skrywer van 'n tussengenerasie gespreksboek Praat verby grense wat in 2010 gepubliseer is, mede-redakteur van 'n feesboek oor die Sentrum vir Christelike Spiritualiteit, Silence and Solidarity, wat in 2017 verskyn het, en is mede-samesteller van 12 Members Court Battle with the Dutch Reformed Church regarding same-sex relationships. Laurie is sy lewe lank verbind tot rasionele en onafhanklike denke en hy karteer steeds verder aan nuwe roetes rakende bogemelde en ander verbandhoudende kwessies. Laurie Gaum se lewe staan in die teken van 'n strewe na eenheid, versoening en geregtigheid. Nogmaals baie geluk, Laurie. Jy is 'n waardige ontvanger van hierdie toekenning. So om in die skadu van mense soos Jaap Durant en Denise Ackerman te staan, laat mens natuurlik klein voel. So ook die groot waardes van die belydenis van Belhar, wat aan ons gegee is deur Jaap Durant, mense soos Nico Koopman en ander. So die waardes van geregtigheid, dalk queer profesie vandag. Ek ontvang hier die toekenning namens mense soos Pieter Oberholzer, Judith Kotse, Henny Pinaar, Lulani Vermeulen, die sogenaamde 12. Die wat in solidariteit baie lank met ons staan en saam met ons geloop het. Chris Jones, Karen van Skalkwyk, wat nie meer met ons is nie. Karel Antonis en Marietjie van Loggerenberg, Andrei Bartlett. Erkenning aan 'n gesin wat in my geval nie bestaan uit 2.2 of 2.4 kinders nie, maar uit ouers, uit 'n broer, 'n suster en hulle gesinne. Honor to a brother who has opened his arms to me mid-1990s in Gugulethu, Spielkapile, to allow space for me to find South Africa, to start finding South Africa, and who traveled with me ever since. Zetu is also here, and their family. So geregtigheid, versoening, reconciliation, but also eenheid or unity. Strydmense is nie alleen beangs gelaat deur
COVID nie. Ons is almal beangs gelaat daardeur. Deur die onsekerheid van die lewe wat vir ons vol in die gesig gekyk het. Not only white people are fearful about violence, the levels of violence and corruption in our country. Perhaps we're united in our fear and anxiety for an uncertain future, for a struggling economy, for climate change which is facing us directly. Dalk is dit gedeelde vrees, is ons verenig in ons vrees, shared fear, for gender which develops so fast that we can't keep up with it. That's the truth of our discomfort often. The LGBTQIA+ alphabet which is ever expanding and which we can't keep up with. That is why we are fearful and uncomfortable. Dalk is die uitnodiging om saam in te buk onder die vrees, om so saam heel te raak, saam heelheid te soek. Bewus in Bolandse dorpe, nie ver van hier so Stilbag en Ceres, waar jong gay mans wreedaardig vermoor is die afgelope jare. As dit ons in die gesig kyk, wat sê ons daarvan as kerk, as gelowiges? En waar is die politieke wil vir vooruitgaan en nie watertrap of agteruitboer nie? So deur die mond van Koosdoep. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in u skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelik nietig word vir my. Elke afdraai paadjie ken ek. En elke keer het ek gedwaal, maar elke keer het u my iewers kom haal. Maak dit Here die laaste maal. En elke dag is 'n gedagte. Elke kamer net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem. Bloot net 'n skadu teen die muur. Want wat ek is net genade. Wat ek het, is net geleen. En eindelijk smag ek na u waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Ja, wat ek is net genade. Wat ek het, net geleen. En eindelijk smag ek na u waters van rus. Lei my hier
Nou die eerste deel wat ons gedoen het was die toekennings en nou kom ons by die pryse uit. Daar was 6 boeke vir die Desmond Tutu-Gerrit Brandprys vir 'n debuutwerk ingeskryf. En volgens die beoordelaars was dit almal goeie boeke en ek glo hulle. Die beoordelaars was 3 dominees en ons weet mos dominees lieg nie, nê? So dis Marlene Stein, Eugene Milan en Fanny Cronje. Die wenner is Jesus-leierskap deur Roelof Botha en dis uitgegee deur Lux Werby. Marlene Stein is die beoordelaar se woordvoerder. Marlene, as jy kan vorentoe kom. En die prys sal oorhandig word deur Lucia Brandt. Lucia sal die prys aan Roelof oorhandig. Dit is 'n voorreg om vanaand hier te wees en ek wil graag begin deur te sê geluk aan almal wat in aanmerking geneem is vir die Desmond Tutu-Gerrit Brandprys. Ek is hier om te motiveer hoekom Roelof Botha se boek Jesus-leierskap dit gekry het. Ek dink die sterkste punt van die boek is sy eenvoud en ek bedoel dit in die beste moontlike sin van die woord. Ek dink enige iemand, het sy dit 'n dominee is, akademikus, of dit nou iemand is op kerkleierskap soos 'n kerkraadslid, en of dit iemand is wat 'n Christen is wat net wil weet hoe kan ek 'n leier wees in hierdie tye. Ek dink elkeen van hierdie mense sal na die boek toe kan gaan en kan vind dat dit toeganklik is. Die taal is gemaklik, die styl is goed, dit vloei, maar meer as enigiets delf dit diep in 'n onderwerp wat baie na aan ons almal se harte lê. Hy begin deur te praat oor die onsekere tye waarin ons lewe en 2021 uitgegee en nou 2022 kan ons nog 'n hele paar goed by die lysie sit wat onseker is. Dis die wêreld waarin ons leef, maar dan kyk hy na die teks van Markus en hy verbind leierskap aan die teks. Hy dwing niks af nie, maar hy kry dit reg om leierskap met disippelskap te verbind. En dit is regtig kosbaar. Die manier waarop hy relevante stemme intrek van die wêreld, as mens dit so kan onderskei, se stemme oor leierskap, en dan nou ook die boek Markus is baie goed gedoen, en hy kry ook ander goed in wat dit amper laat voel soos 'n Bybelstudieboek. So dit is 'n boek wat vinnig lees, maar nie vinnig gelees moet word nie. Daar's praktiese wenke wat dit regtig grond, en ek dink regtig dis 'n goeie boek, baie baie geluk. Goeienaand almal. Ek het gedink ek wil graag vir julle 'n stukkie lees wat Gerrit gesê het oor die kern, wat ooreenstem met die kern van die boek, Roelof. En ja, dit gaan oor koninkryk en transformasie. So dit is 'n stukkie wat hy in die kerkbode geskryf het. Uit hierdie perspektief gaan dit in die prediking en lewe van Jesus om die aankondiging en demonstrasie dat die koninkryk van God onopvallend en mysterieus, maar steeds konkreet en prakties onder die oppervlak van die wêreldse koninkryke aanbreek en dit almal daarna uitgenooi word. In hierdie subversiewe alternatiewe koninkryk of ekonomie gaan dit om 'n nuwe gemeenskap wat tot stand kom. 'n Gemeenskap waarin mense alles wat hulle besit deel en weggee. Ander se belange bo hulle eie dien. Enige iemand, ook kansvatters en onwaardiges, sonder voorbehoud verwelkom en sodoende hul vertroue stel in die goddelike oorvloed waarin daar vir almal genoeg is. Baie dankie. Ek het gewonder aanvanklik wat het gebeur. Ek is aan het 7 gedryp. So ek het gewonder wat het gebeur het ek so prestigious prys soos hierdie kom wen. Ek het aanvanklik gewonder of die standaarde van Andrew Murray nie seriously begin suiddryf het nie. Maar toe het professor Koopman vir ons kon verduidelik, dit gaan alles eintlik net oor genade. So dit is regtig genade. Baie dankie daarvoor en ek dalk net iets uit die boek uit. Leierskap is iets wat ons almal, soos Marlene net gesê het, vir ons baie belangrik behoort te wees. Hier's 'n klomp leiers vanaand wat die podium met mekaar deel en wat in die gehoor sit. En dit verstom my nogal om te dink dat ons nie meer maak van Jesus Christus as 'n voorbeeld vir leierskap nie. Ek wil dink daaraan, hy het die wêreld verander in 'n paar jaar, 2,5, 3 jaar. Was hy maar aktief geweest.
En hier sit ons vandag nog steeds 2000 jaar later en praat erom. En ons weet daar's nog antieke mense oor wie ons steeds praat. Maar ek dink is baie te leer uit hom. En ja, ek dink sonder hom sou ek die boek nie geskryf het nie. So en dankie vir Marcus. Baie dankie. Seven excellent theological works were subscribed for this year's Andrew Murray-Desmond Tutuprys. The judges were Professor Rantua Litsosa, Professor Johan Buitendag, and the Reverend Anne-Lenae Taljaard. The winner, dear friends, is Andries van Aarde for his publication consisting of 2 volumes, Jesus, Paul, and Matthew, published by Cambridge Scholars Publishing. Met die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns, waarvan ek lid is en ook op hulle bestuur gedien het, moet ek vanaand sê, is daar 'n toenemende of 'n stelselmatige op die agtergrond skuif van pryse vir teologiese boeke. En die pryse weet ons, die Van Drummelen en die Tosiuspryse. En ek wil waag om vanaand te sê dat die Andrew Murray-Desmond Tutuprys en die Andrew Murray-prys dan nou net vir Afrikaans, dat dit besig is en waarskynlik reeds is die prestige toekenning vir teologiese boeke wat deur Suid-Afrikaners uitgegee word en geskryf word. Volume 1 argumenteer Andries van Aarde dat die Koninkryk van God die etiese appel is wat die historiese Jesus kom maak het. Paulus en Matteus het dit egter op verskillende maniere verder ontwikkel. In volume 2, Jesus, Paul en Matthew, en die subtitel daarvan, dui 'n baie belangrike beginsel aan, naamlik 'n verskuiwing van die plek of die locus, to and from Jerusalem. Enerzijds wil hy die onderskeie visies van Jesus en Paulus definieer, en anderzijds die van Paulus en Matteus. Andries se werkshypothese, discontinuity in content, continuity in substance, is volgens my briljant. Van Aarde illustreer dat alhoewel daar 'n inhoudelike diskontinuïteit tussen Jesus, Paulus en Matteus is, daar tog 'n saaklike kontinuïteit in hulle verkondiging bestaan het. Die laaste hoofstuk van die tweede volume is auto-etnografies. En hierin deel die outeur sy reis vanaf Pretoria via Jerusalem na Emmaus. Nou word daar in die eerste persoon enkelvoud geskryf, ektaal. Meteens word die totale korpus warm en klop die bloed in die are van elk van die voorafgaande hoofstukke van die 2 bundels. Dit blyk nou baie duidelik dat 'n deurleefde teologie hier geskrywe word. Teologie wat die bloed in die are laat klop. In 'n onderhoud wat professor Pieter G. de Villiers op kykNET met Andries gevoer het verlede jaar, en nou haal ek presies 'n paragraaf uit Andries se antwoord aan. Die felheid van die aanslag teen my as persoon in die konteks van 'n klein kerk kan teoreties deur 'n sosiologie van geweld verklaar word. Hoe kleiner die kring, hoe heftiger die botsing en hoe feller die poging om te marginaliseer. In die praktyk was my oortuiging van radikale inklusiwiteit, kritiek op Afrikaner nasionalisme, manlike dominansie, kerklik institusionele magsug, homofobie, jeens seksuele minderhede, die onderwaardering van kinders met behulp van kerklike sanksie, rasisme en die populistiese selfhandhawing met die gepaardgaande louheid jeens die ekumene. Van Aarde se slothoofstuk behoort die gelowige kerklidmaat, veral diegene wat behoort aan die kerk waaraan Andries behoort, vandag beskaamd te laat staan. Jesus se lewe en werk na en in Jerusalem
van wysheid, geregtigheid en genade het niemand uitgesluit nie. Jürgen Moltmann skryf iewers dat Jesus buite die mure van Jerusalem gesterf het, juis omdat dit ter wille was van hulle wat buite daardie selfde mure verdrywe was. Na en vanuit Pretoria het Andries van Aarde sy lewe en werk aan die Jesus-saak geëik. Daarvan kan elkeen wat naby hom leef onteenseglik getuig. Natuurlik verskil Andries in Jesus se kontekste, Jerusalem en Pretoria, maar die boodskap is dieselfde. Andries, namens die Andrew Murray-Desmond Tutuprys-fonds, hartlik geluk met 'n besondere bydrae tot die teologiese werk van hierdie land, Suid-Afrika. Baie dankie vir hierdie toekenning. Dit gaan nie, na my mening, 'n toekenning vir my nie, maar vir die inhoud van die boeke wat ek geskryf het. Dit gaan oor absolute radikale inklusiwiteit. Niemand is by God onwelkom nie. Die tema van die saaklike verband wat ek probeer uitspel het, is goddelike wysheid. Goddelike wysheid, en ek het, toe ek nou vanaand by Laurie hoor dat ek gaan ietsie sê, toe dink ek daaraan, maar dit is toch waar ek miskien toch met Andrew Murray ooreenkom, al die jare. Want het gaan vir Jesus om sy eenheid met die Godheid, met God, die vereniging met God. En deur die vroeë kerk is van die vroegste tye af bely dat dit juis hierdie eenwording tussen Jesus en God is wat gedeel kan word deur volgelinge van Jesus. Wat dan beteken dat hierdie wysheid, die eenwording met God, sal grond raak daar waar geregtigheid geskied en daar waar liefde betoon word. En dit behoort vir alle mense te geld. En ek hoop dat ek nog gegund sal word om hierdie prys so te kan lewe dat my reg doen aan ander en my liefde vir ander nog vorentoe gedoen sal kan word met die genade van God. Baie dankie vir hierdie toekenning. Daar was vanjaar 27 inskrywings vir die Andrew Murray-prys vir algemeen Christelike boeke in Afrikaans. Die beoordelaars was Dr. Kobus Antonissen, Dr. Van Aarde en Dr. Fanny Kronee. Vanaand is Kobus Antonissen hulle woordvoerder en die prys word oorhandig deur Dominee Nelis Janse van Rensburg. Die wenner is Louis Jonker, Jan Botha en Ernst Conradie vir hulle boek Die Bybel in Fokus, uitgegee deur Lux Werby. Louis en Ernst is teenwoordig en julle sal elkeen 'n beurt kry om te antwoord nadat die prys aan julle oorhandig is. In my ouerhuis was daar 2 boeke op die boekrak. The Greatest Story Ever Told and The Greatest Book Ever Written. N.T. Wright, die bekende Nuwe Testamentiese Britse theoloog, ook 'n baie goeie Pauluskenner, sê oor 'n gedeelte in Romeine, dit is iets wat in die New York Times moet kom en in Time. Hierdie boek, Best Book Ever Written. In my 25 jaar wat ek hospitaalleraar was, het ek die uitwerking gesien, die geweldige invloed. Ek kan vir u vanaand die heeltyd besig hou met die mense in wie se lewe hierdie boek neerslag, positiewe neerslag gevind het. Baie keer het ek maar net in die woorde van A.A. van Rieler gesê,
In die oomblik van die absurde wil ek die stil sweye van die liefde bewaar. Nou is die vraag vir my, hoekom het hierdie besondere storie, hierdie hoogte of glans van die Bybel het dit verlore gegaan. Johan Sillier het jare gelede 'n boek geskryf, Die uitwissing van God op die kansel. Predikante se preke. Ek was in die hospitaal 'n baie groot vriend met die hoofpsigiater en ek het eendag vir hom gevra, oom Gert of dokter Gert, jy ken mos nou die dinge agter die masker van dominees. Die dinge agter die masker van dominees se vroue, maar nog die ergste, die dinge agter die maskers van dominees se kinders. Gee vir my raad, hoe is 'n mens 'n goeie dominee? En toe kry ek hierdie wyse raad, julle moet ophou nonsens praat. Ons dominees kan baie nonsens praat. As ek so op die radio luister en die koerante dophou hoe dominees praat, die neerhalendheid, die bitsigheid. Ek wil vir u die boek in kort net deurgaan. Die eerste vraag, hoe ervaar jy die Bybel? Dan die belangrike vraag, maklik of moeilik? Dan struikelblokke en dan 'n hulpmiddel, iets wat ons gewone lidmate nie altyd begryp nie, die belangrikheid van die literatuursoorte en dan hoe kan ons weer God se stem in die Bybel hoor? Hierdie boek is vir gewone mense. Almal kan dit verstaan. En daarom sal ek aanbeveel dat ons in ringskringe, in byeenkomste hierdie boek gebruik. Dan kan dit deurkom, the greatest book ever written. The greatest story ever told. Dankie vir almal wat vir ons die prys gun. Dankie ook vir diegene wat dit nie vir ons gun nie. Want ek dink daar is ook heelwat, soos julle in die koerante gesien het, heelwat mense wat sê, hoe kan julle nou 'n prys vir so iemand gee? Wat sulke ketterye kwytraak. Nou, laat ek dit tog sê, iets van daai ketterye is die aanleiding tot die boek gewees. Ek het in die 90er jare, was ek 'n keer aangekla vir kettery, en die boek was in 'n sekere sin 'n uitvloeisel daarvan. En op daai stadium was die een ding wat vir my ontsettend seer gemaak het en getikkel het, is dat in dit alles is daar 'n soort van beweer dat as 'n mens so op so wetenskaplik kritiese manier met die Bybel omgaan, dan is jy definitief 'n ongelowige. Dit het my baie laat wonder oor die verhouding tussen Andrew Murray en professor Johannes Du Plessis, wat ook 'n kerksaak gewen het, Laurie. Professor Johannes Du Plessis was die ou wat die biografie geskryf het van Andrew Murray. Johannes Du Plessis het vir Andrew Murray het vir Johannes Du Plessis ondersteun in die kerksaak van destyds, en ek het altyd gewonder, waar het die vriendskap vandaan gekom? Miskien die Skotse koneksie, want Du Plessis het ook in Edinburgh gestudeer. Maar hoe kan dit wees dat iemand wat die verteenwoordiger is van die vroomheidstradisie uiteindelik 'n vriend en 'n ondersteuner van Du Plessis was? Nou, ek het in Ferdinand Duist se skrywes hieroor baie al nader aan die antwoord gekom, maar die penny het by my gedrop toe ek Vincent Brummer se boek, wat ook 'n prys gewen het vanuit hierdie familie van pryse, Vroom of Regsinnig,
het die pennie vir my getrap. Die aanklag teen Du Plessis was nie destyds vanuit die vroomheidsrigting nie, maar vanuit die regsinnige rigting. Diegene wat uit die Nederlandse ortodoksie gekom het, diegene wat met kerkorde en belydeniskrifte as primêre bronne gewerk het, en daarmee uiteindelik diegene wat met die Bybel wetenskaplik wil werk, tot ketters verdoem het. Dit het vir my laat verstaan, uiteindelik is vroom en denkend nie twee goed wat teenoor mekaar staan nie. Nou kan julle miskien, is die boek nog daar op die skerm, sien waarom ons uiteindelik 'n titel gekies het om die Bybel gelowig en denkend te lees. Nou Susan het 'n bietjie gemoun oor al die aksenttekens op die e's wat ek so hier en daar in die boek ook probeer insmokkel het, en het soveel as moontlik daarvan weer probeer uitkry, maar hierdie een het ek op vasgestaan en gesê, hier moet die en bly staan met 'n aksentteken op. Want dit gaan uiteindelik daaroor om as gelowige, maar ook as wetenskaplike, as kritiese, historiese Bybelleser, ook met die Bybel om te gaan. Kobus het laas een van die hoofstukke wat die belangrikste volgens my is in die boek net oorgeslaan toe hy die oorsig gegee het, en dit is naamlik die wêreld waarin die Bybel ontstaan het, die historiese konteks. As ons iets daarvan nie verstaan nie, dan is ons, soos wat Ferdinand Duist gesê het, dan moet daar rooi gevaarligte vir ons aangaan, want dan kan ons met die Bybel aanvang net wat ons wil. So ek wil in die besonder vir die Pryse-fonds geluk sê, dat julle bereid is om ook Bybelwetenskappe van hierdie soort benadering ook erkenning te gee in die prys wat Prof. Andries gekry het vanaand, maar ook dit wat ons dan gekry het. So baie dankie van my kant af, en oor na my vriend en kollega Ernst. Baie dankie Louis. Ek het regtig glad nie vanaand voorberei om enigiets te sê nie, so namens Kobus is ek baie bang om nonsens te praat, maar laat ek nietemin twee dinge sê. Die een is dat hierdie boek is regtig in die teken van vriendskap wat oor baie jare heen strek. Ek en Louis kom saam van 1980 af, soos 42 jaar van vriendskap wat dit moontlik maak om so iets te doen. En ek wil vir Louis spesifiek ook dankie sê vir sy inisiatief. Die boek is in 1997 vir die eerste keer uitgegee. Dit was sy inisiatief om ons by mekaar te maak, en ook met die heruitgawe van 'n jaar of 2 gelede was dit sy inisiatief, en meeste van die moeite in die proses het van hom afgekom. So baie dankie Louis vir jou moeite, maar vir jou vriendskap oor baie jare heen. Die tweede ding wat ek wil sê is oor die titel, die Bybel in fokus. Mens moet 'n bietjie wonder, maar hoe is dit moontlik dat 'n boek van wat die grootste gedeelte daarvan is 25 jaar oud, hoe kan dit 'n prys wen? Nou word ek dan getroost daaroor dat die Bybel self heel wat ouer is, en dit is nog altyd die beste verkoper ooit, so daar moet iets wees daarin. Maar ek het agterna tog gewonder oor die fokus. Is dit die Bybel wat in ons fokus is, die voorblad van die vorige uitgawe het so 'n mikroskoopie gehad, wat jy inzoom op die Bybel, asof jy nou moet hard dink en kyk in die Bybel in, of is dit eintlik andersom, dat die Bybel 'n lig vir ons voet en 'n lamp vir ons pad is, wat met ander woorde ons in die fokus stel, nie andersom nie. En dit laat my ook nog dink aan die subtitel, Louis, die woord wat jy uitgelos het, is die woord lees. Is dit ons wat die Bybel lees, en ons moet dit nou baie noukeurig en versigtig lees, of is dit ook juist andersom, dat die Bybel eintlik vir ons lees? En dat dit ons kan ongemaklik maak, maar dit kan ons ook troos, soos Kobus gesê het, en in elk geval 'n pad met ons gaan. En ek dink, die boek is dan 'n erkenning aan die rol van die Bybel wat soveel jare al kom. Daar moet iets daarin wees dat die storie nog weer en weer gelees word. So baie dankie ook aan die Andrew Murray-Prysfonds vir die toekenning, met groot waardering. Ek is eintlik hier vriend Andries van Aarde, kollega. Ons het saam studeer by Tikkies, en hy kry nou vanaand die Andrew Murray-Desmond Tutuprys vir 'n baie besondere werk. Dit is eintlik sy sy lewenswerk, dink ek. Dis 'n voorreg natuurlik om dat jou werk belig word en dat dit
geraak gesien word, maar ook bevestig word eintlik, en die belang daarvan wat soms ongemaklik is vir baie mense. Ek kan sê Prof Andries van Aarde is baie spesiaal en naby my hart, en ja, ek wil vir hom baie geluk sê met die toekenning wat hy vanaand kry. Die uniekheid is besonder, want ek het dit nie verwag nie. Dit is 'n buitengewone toekenning omdat die koppeling tussen Andrew Murray en Desmond Tutu presies is waarvoor ek staan. So Lux Verby publiseer ongeveer 15 boeke per jaar, en dit is enigiets van inspirerende fiksie tot dagstukkieboeke en selfs nog so hier en daar 'n teologiese boek. Ons probeer om 'n goeie balans te behou tussen verkoopbaarheid en wel iets wat die mark sal goed doen, iets soos teologiese boeke. CLF is vir die afgelope 5 jaar reeds een van die hooffinansiële ondersteuners van die Andrew Murray-Prysfonds. CLF is ook in die 2020-2021 finansiële jaar amptelik gekontrakteer om die Andrew Murray-Prysfonds se administrateurs te wees. En in 2020 het CLF ook die CLF Elise Tempelhof toekenning vir omgewingsbewaring en geregtigheid as deel van die Andrew Murray-Prysfonds ingelyf. So CLF help ook deur hierdie ondersteuning by die Andrew Murray-Prysfonds om die publikasie en die groei van Christelike boeke te bevorder. Ek dink die publikasie van teologiese boeke is 'n baie belangrike aspek van 'n hele samelewing. Dit is nodig dat mense in sekere tye hulle ervaring van teologie op skrif sit. 'n Mens moet ook 'n ander interessantheid aanvaar, en dit is as jy 'n teologiese boek gelees het, het jy slegs een ou se opinie daaroor gekry. So hoe meer teologiese boeke jy lees, kry jy dit naderhand reg om jou eie opinie te vorm. 'n Stukkie gevaar daaraan is wanneer ons na teologie kyk, is om altyd 'n opinie te wil hê. En ek dink baie skrywers gaan selfs so ver as om 'n mening te gee, terwyl ons hoogstens eintlik kan rapporteer en ons kan hoogstens verslag doen oor teologie. So ja, die ontwikkeling en die meer skryf van teologiese boeke om sodoende die mense ervaring wat met God op reis is, in skrif neer te sit, is 'n belangrike deel van ons lewe. Ons kan dit nie ontken nie.